Hoi Tydelie Bond. Ek wens ons kon vanaand in die kerk wees en ons kon net allemaal saam God se teenwoordigheid beleef en daardie heiligheid wat ons beleef. En ek wens ons kon saam na die praise and worship luister en sommer net mekaar se harte hoor, saam bid. Maar daai dag gaan kom. Maar vir nou wil ek sommer net by julle incheck en hoor of jy nog okay is. En ek wil hê jy moet weet, jy is nie alleen nie en daar is genuine mense wat vir jou omgee. En ek wil graag sommer vanaand met jou iets deel van die verhaal in die Ou Testament wat vir my, ek dink van kleins af was dit my favorite verhaal gewees, en dis die verhaal van David en Goliath. En die amazing ding is, dis nie net 'n story wat vir ons vertel as ons klein is nie, dit is actually die waarheid. Dit is in die woord van God. So, ek wil hierdie verhaal gebruik vanaand om vir julle moed te gee vir hierdie week wat voorlê. Vir alles jy swaar kry, mag die Heilige Gees hierdie verhaal gebruik om vir jou te sê, God is by jou. Kom ons sit so en dan bid ons sommer net saam en ek wil hê jy moet vir jou praise and worship muziek aansit. Raak bewus van God se teenwoordigheid. Haal diep asem en weet, die Gees van God is in jou. Heilige Gees, ons kom na U toe as tightly bound en Here, ons bid vir ons jong mense, ons bid vir ons jeug en ons bid toe Heilige Gees dat U vanaand vir hulle sommer nuwe moed sal gee, 'n nuwe entoesiasme sal gee vir die lewe, Here, en ons gebed is dat Jy ook hierdie verhaal van David en Goliath sal gebruik om hulle aan te raak en vir hulle raad te gee vir hierdie week wat voorlê. Vir alles tye vir hulle moeilik raak, Here. Ons kom sit elke jong mens van Tightly Bound, ons kom sit elke jong mens van Suid-Afrika by U voete neer en ons bid dat hulle sal beleef hoe U met U regterhand in hulle vat en vir hulle sê, moenie bang wees nie, dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek deel met julle hierdie verhaal en ja, Goliath was 'n reus gewees, julle ken die verhaal van kleintyd af, Goliath was hierdie reus gewees, en hier kom Dawid die skaapwagter wat sê, maar hy sal vir Goliath fight, en Saul sê vir hom, maar trek 'n wapenrusting aan, hy trek die wapenrusting aan, maar dan kan hy omtrent nie eers loop nie, so swaar is hierdie wapenrusting, en dan sê Dawid, nee, hy gaan nie hierdie wapenrusting aantrek nie, Dawid sê, hy gaan gaan, en hy gaan sy slingervel vat, en sy 5 klippies wat hy opgetel het, en hy weet, God is aan sy kant. Nou, ek weet, ons het mekaar lanklaas gesien en ek weet nie wat precies het is wat in jou lewe aangaan nie. Ek weet nie wat precies het is wat jou dalk ontsettend bang maak nie. Dalk is het die akademiese jaar wat die mekaar is. Dalk is jy bang, jy gaan nie klaar kry met graad 11 en 12 werk nie. Dalk is het dat jy eensaam voel want jy kan nie jou pelle sien nie. Dalk is het dinge by die huis wat nie lekker is nie. Dalk is al in jou familie mense wat siek is of dalk het jy 'n geliefde verloor in hierdie tyd en die eensaamheid in jou lewe voel soos 'n reus. Nou ek wil vanaand met jou hierdie verhaal deel en ek hoop regtig dit gaan jou help en ek glo die Heilige Gees gaan jou help. Ek wil jy moet stil word en soos wat ons altyd in die kerk gedoen het, kry jy 'n papier en 'n pen, raak stil by die Here en gaan skryf op hierdie papier wat die reuse in jou lewe is. Die reus is dalk nie 9 voet lank of groot nie, maar gaan skryf wat is die reus? Dalk is dit eensaamheid. Dalk is dit dat jy voel jy is nie goed genoeg nie. Dalk is dit dat jy bekommerd is oor finansies in julle huis. Dalk is dit dat jy bekommerd is oor vriende en dat hulle jou uitstoot. Dalk is dit akademiese goed. Wat dit ook al is, gaan skryf hierdie reus op 'n papier neer en dan gaan kyk ons hoe gaan jy dit hierdie week, hoe gaan jy dit hanteer en ons gee dit vir die Here. Nou, julle weet Dawid het toe nou hierdie reus Goliath verslaan, want hy het gegaan en gesê ek kom in die naam van die Here en hy het rivier toe gestap en hy het 5 klippies opgetel. Nou, ek wil hê jy moet metafories hierdie week, moet jy gaan bietjie dink oor hierdie 5 klippies en wat dit in jou lewe kan beteken. En is 5 goed wat jy elke oggend mee moet opstaan en hierdie week wat voor lê mee moet aanpak. Nou, die eerste ding wat Dawid vir ons sê is, jy moet moed hê. En God sê dit ook vir ons. Dawid sê vir Saul, Saul, moenie moedeloos raak nie. Ons lees dit in 1 Samuel 17 vers 32. 'N mens moenie oor hom moedeloos word nie, sê Dawid toe vir Saul. Ek sal gaan en teen hierdie Filistyn veg. So weet jy wat? Geliefde jong mens van God, God wil jou bemoedig en vir jou sê, jy moet moed hê. So staan op in die oggend met moed. Die ander rede hoekom jy kan moed hê, want God sê vir jou in Josua 1, sê hy, moenie bang wees nie, wees sterk, wees vasberade, want net soos wat ek by Moses was, so gaan ek by jou wees. So staan op met moed. Maar die tweede ding wat jy mee moet elke dag opstaan en die lewe mee moet aanpak, is selfvertroue. En ek dink dis dalk iets wat by jong mense verskriklik moeilik is, want jy hoor so baie goed en mense breek jou dalk af. Maar ek wil hê jy moet vir jouself afvra, het jy selfvertroue?
Gaan jy skool toe met selfvertroue? Pak jy die lewe aan met selfvertroue? Want David het na hierdie fight toe gegaan en hy het selfvertroue gehad en hy het gesê, ek kom in die naam van die Here. Maak nie saak hoe groot die reus was nie. Dalk is daar 'n klomp redes wat maak dat jy nie selfvertroue het nie. Maar ek wil hê jy moet hoor hoe God vanaand vir jou sê, jy mag maar selfvertroue hê. Want daar staan in Psalm 139, sal jy lees vers 13, sê God, U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Jy kan met selfvertroue leef, want God het jou gemaak. Die skepper van hemel en aarde het jou gemaak. Hy het jou al gevorm in jou ma se moederskoot. Jy kan jou kop oplig en jy kan met selfvertroue leef. Hoor wat sê God in Jeremia 1 vanaf vers 4. Die woord van die Here het tot my gekom. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Ag Here, my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie, ek is nog te jonk. Miskien voel jy so, ek is nie goed genoeg nie en daarom het jy nie selfvertroue nie of jy is te jonk of jy het 'n klomp goed wat jou so laat voel. Toe sê die Here vir my, jy moenie sê ek is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moenie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red. Dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê, ek het nou my woorde in jou mond gelê. So weet jy wat, jong mens, tightly bound, jy moet met selfvertroue leef. Ek wil amper sê dis 'n opdrag van God, want hy sê hy ken jou. Hy het jou gevorm, hy het jou gemaak. En hy sê moenie dink omdat jy jonk is, jy kan dit nie doen nie. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. So die tweede ding wat jy in die oggende mee moet opstaan, nadat jy moed saam met jou vat, is selfvertroue. En die derde ding wat jy moet saamvat, is gereed. Jy moet gereed wees. Baie keer kom daar situasies oor ons pad, en dan dink ons na die tyd, weet jy wat, as ek het maar net so en so hanteer het, dan kon het beter gewees het, want ons is nie altyd gereed nie. Maar David het nie na hierdie fight toe gegaan, sonder om gereed te wees. Hy het gesê, hy gaan in die naam van die Here, en toe het hy gesê, hy het 'n slingervel gehad, en hy het 5 klippies gaan optel. So David was gereed gewees, en ek dink ons moet meer moeite doen om gereed te wees, sodat ons nie omkant gevang word nie. Wat ek daarmee bedoel is, maak moeite met jou verhouding met God. Lees die woord van God, sodat God jou deur sy woord gereed maak, want so gaan jy gereed die lewe aanpak. Menende, ja, ons kan nie alles voorspel nie, ons kan nie alles verstaan nie. Maar spandeer tyd saam met God, en hy sal jou gereed maak om elke dag te hanteer, maak nie saak wat oor jou pad kom nie. Die vierde ding wat jy elke dag saam met jou moet vat, vir alles daar reëse is, wat jy voel daar's reëse in jou lewe, is vertroue. Vertroue op God. In 1 Samuel 17 vers 45 staan daar, maar David sê vir die Filistyn, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here die Almagtige, die God van die linies van Israel, wat jy verkleineer. David sê, weet jy wat, ek kom in die naam van die Here. Nou, as ek nou in die kerk was, het ek het vir julle gewys, en ek weet, dan het julle sommer lekker vir my gelag ook, maar David het nie genoeg spiere gehad nie, David het nie genoeg gym nie, David was nie hierdie bodybuilder gewees, wat gesê het, weet jy wat, check my, hier kom ek, jy gaan jou alie sien, Goliath nie. Nee, David sê, ek het niks nie, ek het nie spiere nie, ek sal nooit te help my sterk lyk hempie kan aantrek nie, want daar is niks nie, maar hier kom ek, Goliath, want, hoekom, ek kom in die naam van die Here, check my God. En dit is waarmee jy moet opstaan en die lewe moet aanpak elke dag. Vertroue op God. Weet jy wat, Here, ek weet ek kan nie, maar ek weet U kan. Ek kom in die naam van die Here en check my God. En die laaste klip wat jy mee saam met jou moet vat elke dag van die lewe is oorwinning. Jy is nie 'n loser nie. Dis die laaste ding wat jy is. Jy is 'n oorwinnaar. Want Jesus het reeds aan die kruis oorwin. En leef ook as 'n oorwinnaar in die naam van die Here. So as jy weer teen reëse te staan kom, dan wil ek regtig vir jou uitnooi. As dit moeilik gaan, onthou hierdie 5 goed. Staan daarmee op en sê, ek kom in die naam van die Here. Maar ek wil julle regtig uitnooi, laat weet vir ons, laat weet my as jy swaar kry, laat weet my as jy sommer net wil kuier, as jy net wil kom koffie drink, laat weet my as jy sommer net wil gesels oor goed, bring 1 of 2 of 3 van jou pelle saam en ons het ons maskers op en ons hou ons sosiale afstand en ons sit hier buite en ons hoor mekaar se harte. En as ons wil, dan praise and worship ons sommer net en ons luister na praise and worship musiek terwyl ons al die reels nakom. Maar jy is nie alleen nie. Ons wil saam met jou
die reëse vuist van die lewe. En ons wil saam met jou sê, ons kom in die naam van die Here. Mag jy 'n geseënde week beleef. En ek wil nou vir jou die seën uitspreek, soos wat ons in die kerk ook doen. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal vir jou vrede gee en jou gebede verhoor. Amen.